Goeienaand, lieve gemeente. Dit is lekker om vanavond op hierdie donderdagavond rondom die woord van die Here so saam met jou te wees. Dit is vanavond die einde van ons toewijdingsweek. En soos julle weet, is ons bezig om die Lectio Divina orde te volg, die goddelike lees. En dit gaan nie vir ons net oor inligting nie, dit gaan daaroor dat die woord van die Here regtig met ons harte kom praat. Ons gaan weer eens stil word. Ons gaan weer ons gedagtes en alles wat binnen in ons is en met ons gebeur het in hierdie dag, voor die Here neerlê. Ons gaan weer vra dat die Heilige Gees met ons sal kom praat. So kom ons raak stil. Vader, dit is lekker om vanavond tot U te kan bid en om in U teenwoordigheid tot rust te kom. Dank je dat ons vanavond ons gedagtes en alles wat met ons gebeur het in hierdie dag voor U troon kan kom lê. Dank je dat ons ook ons emoties en ons ervaringen voor U kan lê. En dat U vir ons so toevou, dat daar rus en vrede in ons gemoed en in ons gees ontstaan. Heilige Gees, kom praat U met ons. Amen. Ons gaan een gedeelte uit die woord van die Here saam lees. Markus, hoofstuk 1, vers 35 tot vers 39, en dan ook Handelinge 10, vers 1 tot 4. Ek hoop jy het jou Bybel by jou. So vat 'n oomblik en blaai na Markus 1, vers 35 tot 39, en dan ook na Handelinge 10, vers 1 tot 4. Wanneer ons so saam lees, dan gaan ons dit een keer deurlees en probeer hoor en verstaan wat hier gebeur. Daarna gaan ons dit nog een keer deurlees. En dan gaan ons probeer om net te fokus sodat een van die sinne, een van die gedagtes, een van die beelde uitspring en ons aangryp. En dan gaan ons daarop fokus. Kom ons lees die gedeelte vir die eerste keer saam deur. Markus 1 vers 35 tot 39. Die môre vroeg toe dit nog nag was, het Jesus opgestaan en buitentoe gegaan na 'n eensame plek en daar gebid. Simon en die een wat by hom was, het hom egter gesoek. En toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, almal soek u. Maar hy antwoord hulle, laat ons ergens anders heen gaan na die nabygeleë dorpies toe, sodat ek ook daar kan preek, want daarvoor het ek gekom. Hy het gegaan en dwars deur Galilea in hulle sinagoges gepreek en bose geeste uitgedrywe. Handelinge 10 vers 1 tot 4. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse regiment. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Een middag
Teen 3 uur het hy in 'n gesig duidelik 'n engel van God na hom te sien kom, wat na hom roep: Cornelius! Cornelius het verskrik gekyk en gevra: Wat is dit, meneer? Die engel sê toe vir hom: God het gelet op jou gebede en op wat jy vir die armes doen, en hy het aan jou gedink. Kom ons lees nou vir 'n tweede keer hierdie gedeeltes. Konsentreer op wat jy hoor en fokus sodat jy kan agterkom of 'n gedeelte of 'n woord of 'n beeld skielik uit die teks uit opspring as het ware en jou aandag vat. Fokus dan daarop. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, het Jesus opgestaan, het buitentoe gegaan na 'n eensame plek en daar gebid. Markus 1 vers 35. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, het Jesus opgestaan en buitentoe gegaan na 'n eensame plek en daar gebid. Handelinge 10 vers 1 en 2 tot by 4. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse regiment. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Hy het gereeld tot God gebid. Een middag teen 3 uur het hy in 'n gesig duidelike engel van God na hom toe sien kom, wat na hom roep: Cornelius. En Cornelius het verskrik gekyk en gevra: Wat is dit, meneer? En die engel sê toe vir hom: God het gelet op jou gebede en op wat jy vir die armes doen. Hy het aan jou gedink. Jy kan nou eers vir 'n oomblikie hierdie uitsending stop en dan kan jy dit weer lees. Gedagtes neerskryf, met jou gesinslede rondom jou en by jou gesels oor wat jy hoor. Stop nou hierdie video. Lees weer en hoor wat die Gees vir jou sê. Ek vertrou dat jy en jou gesin en die wat by jou was, en as jy net alleen was, dat jy alleen die woord van die Here oopgemaak het en gehoor het en gelees het, en dat die Gees met jou kom praat het. Ek wil graag so 'n paar gedagtes met jou deel rondom hierdie gedeelte wat vir my raak in my hart. Ons as mense is gewoonte vormende wesens. Ons doen dinge en ons doen hierdie dinge sodat dit later 'n gewoonte word en outomaties word in ons lewe. Dink maar daaraan toe jy geleer het om kar te bestuur. Die eerste keer het die engine gestol, kon jy nie die koppelaar en die radwerk by mekaar kry nie en het die kar doodgeruk. Jy kon die kar nie in die pad hou nie. Maar later, soos wat jy geoefen het en gereeld het gedoen het,
het het beter en beter en beter gegaan. En nou, denk je niet meer eerst aan koppelaartrap, radverwisseling, brandstofpedaaltrap en hoe om in die pad te blijven. Dit gebeurt automatisch. Sien, in hierdie gedeelte krijg ons Bijbelse voorbeelden van mensen wat gereeld gebid het. Gereeld hulle gebedslewe geoefen het en dit beoefen het. Ons krijg in die Bijbel die voorbeeld van Job en Nehemia en Daniel en Jezus en Paulus en ons het hier van Cornelius gelees en van Jezus gelees. En natuurlijk, wanneer een mens so gereelde ding doen, dan vormt het een diep gewoonte in jouw leven. Bij Daniel, hij heeft 3 keer per dag zijn venster opgemaakt in die richting van Jeruzalem. En dan voor die Heere gebuig en aanbid en geloof en gedank en sy hart voor die Heere gebring. Cornelius in Handelinge 10 lees ons van dat hij gereeld gebid het, maar een dag ook 3 uur die middag. En toe het die engel met hom kom praat. En sien, wanneer ek en jy gereeld bid, die gewoonte ontwikkel, om gereeld met die Here te praat, dan vorm dit ons leven. En wanneer ek en jy dit doen, en dit nie maar net een gewoonte is nie, dan maak ons nie makkelijke compromis met die wereld en met dinge wat gebeur en dinge wat ons weghou van ons gebedsgeleentheid af nie. In Danielse leven het het gebeur dat mense jaloers was. En toe door middel van koning Darius een wet laat uitvaardig het, dat as iemand binnen 30 dagen tot een ander god of iemand bid en nie die koning aanbid nie, dat hij of sy onmiddellik doodgemaak moet word. Hulle was jaloers op Daniel. En toe Daniel dit hoor, toe gaan hy weer naar sy binnenkamer toe en hy maak die venster oop en hy buig op sy knieën en hy aanbid God en hy loof God en hy bring sy leven voor God. En natuurlijk sy vijand het onmiddellik ingestorm en Daniel daar op sy knieën gekry. Maar Daniel het nie compromis gemaakt nie. En hij is in die leeuwkuil gegooid. En jullie weten natuurlijk dat God hem daar ontmoet het. En zijn gebede en zijn verhouding met God geëer het door die bekken van die leeuws toe te sluiten. Je ziet een gevaar kan wees als ik en jij gereeld bid, dat hier die gewoonte eindelijk zo automatisch wordt dat het niet meer kracht heeft. Nie. Dat dit niet meer voor ons rechtig iets betekent. Sien, dit is een gevaar. En ons moet waak daarteen. Aan die andere kant is dit een gevaar. Als ik en jij maar net sê, ons zal bid en ons wacht maar nou niet voor die rechte geleentheid. Of ons val, wacht nou maar daarvoor totdat ons een dag so sou voel. Je ziet, daar gaan altijd iets wees wat vir jou beroof. Zodat jy nooit of baie min recht sal voel om te bid, of die rechte geleentheid daar sal wees. Maar wanneer ek en jy gereeld tot God bid, en nie compromis maak nie, dan eer die Here ook dit wat ek en jy doen. Want gebed, so het Augustinus al reeds gesê, lang gelede, gebed is die asemhaling van die siel, en ons kan nie daar sonder klaarkom nie. Want as ons dit probeer, om daar sonder klaar te kom, dan strem dit, en dan benadeel dit ons geestelike groei.
baie belangrijk dat ek en jy toch vaste gebedstye het. Want dit is maar soos wat die Here dit vir ons ook gee. Kyk na David wat vroeg in die ochtend gebid het. Kyk na Daniel. Kyk na die Here Jesus wat vroeg in die môre uitgaan na een stil plek om te gaan aanbid. Kyk na Cornelius. Ons kan werkelijk, as ons erns maak met ons gebedslewe, vas en seker weet, dat ons gewoonte, dat ons gebed, nie by die Here verby gaan nie. Daarom staan daar in Openbaring hoofstuk 5 geskrywe, toe Johannes die visioen sien van wat in die hemel gebeur, en die Here Jesus die boekrol by die Vader vat, dan sien hy Jesus, die leeu uit die stam van Juda, die een wat oorwinnend lewe. Maar dan sien hy die Here Jesus ook as die lam wat geslag is. En dan staan daar, toe die Here Jesus die boekrolle vat, toe buig die 24 ouderlinge en die hemelse wesens voor hom, en voor die Vader, en aanbid. Hulle het aan die ene hand een siter gehad, waarmee hulle geloof het, en die andere hand een wierookbak. Een wierook was een lieflike geur, wat tot eer van die Here opgegaan het as een offer. En dan staan daar, in hierdie bak, is die gebede van die gelowiges. As ons gereeld bid, dan kan ons verseker wees, ons gebede is voor God se troon en in sy teenwoordigheid. Ek wil vir jou vra vanmiddag, vanavond, wat doen jy met wat jy gelees het en gehoor het? Hoe beplan jy om dit in te bou in jou lewe? Vra dat die Heilige Gees vir jou daartoe sal help. Ek wil graag so 'n paar sake net onder jou aandag bring en ek dink ons kan op so 'n manier net ons gebed fokus. En ek het gedink dat ons vanaand saam die Here kan loof en kan dank vir die Here Jesus omdat hy die leeu is uit die stam van Juda, hy wat die oorwinning bring en die oorwinning behaal het, maar ook aan die ander kant, dat hy die lam is wat geoffer is, sodat ons in 'n lewende verhouding met die Vader kan wees. Kom ons dank God, dat ons hom Vader kan noem. Vader, kom ons fokus op God, op sy naam, laat u naam geheilig word, op sy koninkryk, laat u koninkryk kom, op sy wil, laat u wil geskied. Ja, dis versigtinge dat God werksaam sal wees. Aan die ander kant, ek en jy is God se medewerkers. Kom ons fokus op ons menslike behoeftes. Here, gee ons vandag ons daaglikse brood. En hiermee word alles ingesluit wat ons elke dag nodig het. En jy kan 'n spesifieke behoefte noem, maar ons dank God vir ons daaglikse brood. En ek het maar gedink om dan af te sluit met dit wat ons vooroor bid, voorbidding voordoen, is om te vra dat die Here vir ons 'n diepgaande, maar 'n lewende gewoonte sal help ontwikkel, naamlik om gereeld te bid met oorgawe en betekenis. Kan ek dit vir jou herhaal, hierdie gedagtes?
Kom ons dank en loof die Heere Jezus, omdat hij die leeuw is uit die stam van Juda, en omdat hij die lam is wat geslag is, zodat ons in een levende verhouding met die levende God kan wees. Kom ons focus op die Vader en ons dank om dat ons om Vader kan noem. Ons focus op God, laat uw naam geheilig word. Laat uw koninkrijk kom, laat uw wil geskied. Kom ons focus ook op ons menselijke behoeftes. Heere, gee ons ons dagelijkse brood. En dan is alles ingesluit wat jy nodig het. En kom ons vra die Heere vir 'n diepgaande, maar 'n levende gewoonte, dat dit in ons sal ontwikkel, namelijk om gereeld tot God te bid, sonder dat dit betekenisloos en outomaties word. Jy kan nou hierdie video weer stop, en dan kan jy stil word voor die Here. Stop die video en bid. Lieve broer en sister, ek glo dat hierdie week se toewijding vir jou betekenis gehad het. Ek glo dat dit vrug dra in jou leven en vorentoe vrugte sal dra. Ja, ek herinner julle aan Sondag se nagmaalsdiens. Dit sal steeds 'n virtuele diens wees, alhoewel ons weet dat ons nou alweer in die erediens mag by mekaar kom, 50 persone en dan 100 buitenkant. Maar as gevolg van die logistiek rondom die nagmaalsdiens en moontlike reën wat dalk kom, het ons besluit om dan nog steeds Sondag die virtuele diens te doen. So berei voor met die tekens van die brood en die wijn, sodat julle kan deelneem. Ons sal dan die volgende Sondag, die 14e, weer begin met eredienste in die kerkgebou en met die radiosendings. So as jy dan wil kom en in die kar sit, is jy hartlik welkom. Dit begin weer die 14e Februarie. Die Heere seën julle. Julle is sy geliefde kinders. Praat met hom. Tot ziens.